Never found a place. And I come too, for the country. Dit is vanaand maansverduistering. Dit is die volmaan wat nou opkom op 15 Junie. Vanaand is het volle maansverduistering. So is eindelijk een speciale volmaan wat ons nou weer afneem. Maar sommer net vir die mooiheid ook. Baie mooi. En ek is daar ander boog mooier. As jy onder toesien kan jy maar saan kassak, hier staan kan jy sien. Yeah.
Nee. Nou kan jy is die myne. Kyk. Nou, hy het ook so sit kan kans kyk.